Jezebel, gebed 11. Hierdie is gees van manipulering wat beheer deur ons regerings en eintlik by die antichrist, die draak en die valse profeet. Abba Vader, ons kom voor die troon in Christus Jesus se naam wat in die vlees gekom het. Ons bely dat U ons verlosser, saligmaker en skepper is. Ons onderwerp is aan die gees en vra dat U ons al ons sondes deur gedagtes, woorde en dade sal vergewe. Ons sal toevou met U kleed van geregtigheid en deur ons sal spreek. Vader, wens assosiasie met ons voorgeslagte nasie en die Christendom se sondes en die wete dat ons net so sondig soos alle ander mense is. En deur genadigheid bring ons nou die ongeregtigheid en die sondes van die Jezebel wortels voor U. Soos ons met U saamstem dat wat gedoen is sonde is, vra ons dat U alle vloeke en gevolge van hierdie sondes oor ons sal kanselleer en omdraai en seëninge in ons land sal genees. Dat U vir ons 7 maal sal teruggee wat die Satan die lewe van ons gesteel het in Christus Jesus se naam. Ons bely dat die kerk en ons regering deur hierdie gees werk. Vader, ons bring alle hardkoppigheid, onwilligheid om van ander te leer en geestelike uitleid en hoogmoed voor U en bely dit as sonde en afgoderij. Ons bely die poging om die ware profete en die bruid te vernietig, die onvermoë om die gawes van profesie en die van apostels te herken, die afbreking van leierskap, die misbruik van autoriteit, die infiltrering van leierskapsposisies, die skep van vrees by ander en die verwekking van een agaphouding, tantrums, manipulering van mense om hulle doel te bereik, en die gebruik van godsdienst om agter te skuil, as ook om voortdurend te lieg en te bedrieg en vals gerugte oor ander te versprei ten einde U planne met daardie persoon te verongeluk, om ander se woorde te verdraai, om 'n saak te bewys en net sinsnedes van ander teen hulle te gebruik, om hulle af te kraak terwyl hulle totaal iets anders bedoel het, om dan onwillig te wees om na verduidelikings te luister oor wat die persone regtig gesê het. Intimidering deur hoogmoedige houdings en ellelange gebede om vreeslik geleerd en vroom voor te kom, om ander met teologie, geestelike kennis, ondervinding en oorgeestelikheid te manipuleer, mag te misbruik. Net ek kan van U hoor en het altyd reeds gehoor. Hulle is wetties en konservatief. Beskuldig ander met die doel om seer te maak. Breek ander se moed. Rebellie met al sy forme, trots, arrogantie, hoogmoed en beter weterigheid. En vreeslik fyngevoelig in Christus Jesus se naam. Beskuldig ander valslik om hulle moedeloos te maak. Kritiseer, verdraai die waarheid, stel ander in 'n swak lig en is afbrekend om die self se swakhede te verberg. Hulle bou mure en skuil agter hierdie mure. Laat mense in finansiële verknorsing kom deur materiële welis. Manipuleer ander om ongehoorsaam te wees aan die waarskuwings deur die gees. Manipuleer deur seks om ander in gevangeniskap te dompel en te isoleer. Manipuleer met trane, krak af, verneder, snydende woorde, praat baie, woede uitbarsting, verwarring, twister en turner. Die skep van een permanente gespanne situasie en verhoudings. Manipuleer met finansies en is een meesterlike slim manipulerende spreker. Vader, ons bely dit as heksery, kompromie met die duivel, dominering, intimidering en manipulering as 'n kulte en die aanbidding van een vals profeet en die gees van godsdienstigheid. Alle stemme wat so duidelik gehoor word, maar nie van U is nie. Die waarse geeste
werk deur hierdie Jezebel geest. Alle geestelike contact met waarsêers, geeste, gedienstige geeste, voorvare geeste, skyndood ervarings, contact met die dooies, vermoens om die toekomst te kan voorspel, of vermoens om inligting te verkry, om ander te manipuleer, te intimideer en te verneder, en dan te sê, dit is van u in Christus Jesus naam. Ons bring alle heksery, toordery, swart en wit magie, occultische spelers, sy handse helder sientyd, mediums, buitengewone geestelike vermoens, tweede sig, die lees van gedagtes, fortuin vertellery, handpalm lees, teeblad lees, kristalle lees, tarot, en enige ander kaart uitlegery, astrologie en horoskope voor u en belei dit as duiwel aanbidding. Hierdie mense is gewoonlik stikkend en deur groot deur wat oopstaan vir Satan. Ons verwerp elke gees van onreinheid, stom en doe geeste, geeste van krankheid, elke vesting van diepe seer, en die geeste van vestings en gevangenskap, waar sy geeste, slaapgeeste, geeste van verleiding, vrees, dwaling en leerstellings, as komende van die antichrist in Christus Jesus naam. Die geest van jaloesie, swaarmoedigheid, die leengeest, die geest van hoogmoedigheid, die perverse en onrein geeste, die hoergeest en enige gedienstige geeste of territoriale geeste, soos die prins van Persië. Vader, ons verwerp alle beheer, manipulering, sensuur en misleiding van ons huidige regering oor ons. Ons belei alle vorme van oorheersing en manipulering van woede, toordery, breinspoeling en die manipulering van ons mense om hulle te ondersteun, vir hulle te stem deur vrees, sangomas, toordery en voorvader gees aanbring. Ons belei alle sondes, ongeregtighede, eer aan Satan, rituele, vloeke, toorwoorde, spele, offers, mensoffers, dieroffers of enige ander vorm van offers aan Satan namens ons, deur ons regering. Ons belei alle strukture, afbeeldings, simbole, beelde, monumente of altare opgerig om die grondgebied van Suid-Afrika op te eis vir Satan en ons grond te besoedel en te ontheilig. Vader, was asseblief alles weg met die bloed van die lam en heilig ons grond. Draai die vloeke om in seëninge en open ons mense se oë vir die waarheid in Christus Jesus se naam. Ons verwerp die hemelkoningin. Vader, as u bruid, verootmoedig ons ons voor u. Ons erken dat ons vaders, ons regering en ons geestelike leiers teen die gesondigheid deur hierdie bose geest toe te laat om deur ons te werk. Ons het eer en erkenning gee aan Satan wat deur Rome en die Vatikaan werk. Ons manipuleer, beheer en mislei. Ons erken dat die liggaam van Christus tot 'n groot mate beïnvloed word deur hierdie onrein gees waar die leiers dink hulle is verhewe. Dat ons in afgodery verval het deur eer, erkenning en prominentie te gee, wetend en onwetend deur die kerkstelsel, die valse profete en Romeinse gebruike. Ons kom erken in diepe droefheid dat ons rug op u gedraai het en gehoreer het met hierdie bose gees en u, ons Here Jesus, en u o gees bedroef het. Die toe te laat dat hierdie Jezebel gees, die koningin van die hemel, in ons gemeentes dien en ons manipuleer. Wees ons genadig, Vader, en vergewe u kinders ons sondes, ons oortredinge en ons ongeregtighede, en was ons skoon met die bloed. Dankie Vader vir u genade en barmhartigheid. Dankie dat ons ontvang het wat ons verdien het, wens ons sondigheid, maar u is langmoedig en barmhartig en ryk aan genade. Vader, voor u troon, voor elke mens en voor u engele en elke duivel, verklaar ons nou in Christus Jesus se naam. Ons verwerp
enige aanbidding van die skepping in plaas van die skepper. Ons verwerp enige aanbidding van Eva, Adamse vrou as die moeder van allemaal, en dat sy moederaarde is. Ons verwerp die saad van die nevelin, en dat hy die redder en verlosser van die aarde is. Ons verwerp enige kennis van die bose, die aanbidding van godsdienstsysteme, denominaties en kerksysteme van die dag van Noach. Ons erken slechts dat Noach een regverdige man was en deel van die dienaars. Ons verwerp en belei die aanbidding van die Romeinse afgod Janus en die tweegesig God as ook die man van geheimenisse wat geassocieer word met Noach. Ons verwerp enige Babyloniese geloof of kerkstelsel of de Syriërs, Venetiërs, Egyptisch, Grieks, Rooms-Katholiek, Mormons, Kabbalistisch, Moslems of Vrymeslaatsers as vanuit die hel en van Satan en wil niks met so'n stelsel te doen en nie. Ons verwerp die geheimenisse van Satan wat in die woord ons waarsku as die dieptes van Satan. Ons verwerp die duivelse vals drie eenheid met die name van Nimrod, Semiramis en Tammuz en die ander weergawes by watter naam, watter geloof dit ook al wil aanroep en ons weier om hierdie name oor ons lippe te uiter want dis demone. Net so verwerp ons alle oudtydse name van die hemelkoningin wat die mense oor die jare hierdie demone mee aangeroep het. En ons weier om hulle name oor ons lippe te uiter. Ons verwerp die Madonna van die Rooms-Katholieke Kerk as nie die verteenwoordiger van Maria, Josef se vrou nie, maar as die hemelkoningin. Ons verwerp elke afbeelding, standbeeld, kunstwerk of symboliek van die hemelkoningin reg oor die wêreld. Vader vergewe ons selfs waar ons onbewustelik enige erkenning of eer gegee het aan hierdie duivels of afbeeldings wat hom verteenwoordig. Ons verwerp die drie manifestatievorms van die hemelkoningin, die maag, die moeder en die heks. Ons verwerp hierdie vorms in vrymeselarij van goede geloof, hoop en welwillendheid. Die gees en werke van die Jezebel gees, namelijk intimidering, manipulering en beheer oor ons. Ons verwerp die nege moese en enige inspiratie, openbarings of vruchte wat ons van die onrein geeste kon ontvang het. Ons verwerp die kracht van alle symboliek, betekenisse en geheime tekens van die hemelkoningin in Satanse perspektief, soos die van die Obelix, Dennebol, Denneboom, die Joni, hun baarmoeder, hun skulp, hun grot, die Madonna beeld, hun vierkant blok, water en die brandende hart, dus die groot kruis, skale, spiel, skepe, sterre, gouwe bekers, fonteine, sleutels, die twee leeuws, wat is ook in vrymeselarij kry, die neerdalende wit duif, wat die kerk beweer is die gees, of enige ander Roomse symbool, afbeelding of symboliek oor ons. Ons verwerp enige kracht van die swart klip, enige asie daarmee of die bedenklip in Heliopolis, die Gaza piramides of die swart klip in Mekka. Ons verwerp alle watergeeste wat geassocieer word met die hemelkoningin verteenswoordig deur die vis, die seekoei, seekat, dolfijne, robbe, meerminne of die skulpvis. Ons verwerp alle verhale seels of eer aan die Satan oor ons levens met die Jezebel gees. Ons verwerp die verbond met die watergeeste gesluit tydens die babadoop in ons gereformeerde kerke en die verseling op die voorkop. Vader in Christus Jezus naam deur die kracht van die gees sny die sielsbande tussen ons enige persoon wat hierdie onrein gees verteenwoordig het as ook van die gees van sy vrugte van die maag, die moeder, die nevelin, die kennis, ede, seels, verbonde, vloeke, hekse, toverspreker, rituele, die toedery,
en alle activiteite van hierdie godsdienstsysteem van manipulering en hulle geheimenisse. Die stede en geeste van Babylon, Paganum, die Vatikaan en Rome. Ons verklaar een egskeiding tussen ons en die stede. Everest, Nepal en Tibet. En die onreine geeste, die onheilige drie eenheid, die Madonna, Jezebel, die nege moose, die geskiedkundige, die mystieke, die klassieke en die moderne symbole en symboliek van die hemelkoning gun. Die swaardklip, meteorietklip, die watergeeste in Christus Jezus' naam. Ons verklaar daarmee Christus Jezus van Nazareth, wat in die vlees gekom het, is ons Here en ons God. U is ons Abba Vader, ons koning, verlosser en skepper en u gees woon in ons. U is die skepper van Abraham, Isaac en Jacob, die enigste ware God. U alleen is waardig om aanbid te word, verheerlik te word, geëer te word en geloof te word. Christus Jezus die weg en die waarheid na u troon en ons, middelaar en hoëpriester en niks en niemand anders nie. U gees woon in ons en ons doen net wat u vra in Christus Jezus' naam. Ons verwerp enige mense of duivel wat as middelaar wil optree. Ons word gered deur Christus Jezus te verklaar en te bely wie u is en te glo dat u die liggaam op die derde dag die dood het opgewek het en op geen ander manier nie en slechts deur geloof en nie deur dade nie. Ons verwerp alle onreine geeste betrokke, ons staan hulle teë, daarom moet hulle van ons wegvlug. Ons verklaar nou dat die onreine geest van die hemelkoning gun geen verdere regte in ons, in ons land, in ons mense se lewens het nie. Die bloed van Christus is teen jou Satan. Ons bind jou, spreek dood oor jou werke en vra u om te bestraf, Vader. Vader, sny alle sielsbande tussen ons en hierdie valse profete betrokke, sodat niks wat hulle verder doen, ons kan beïnvloed nie. Dankie dat u nou die engele opdrag gee om die gees van die hemelkoning gun te arresteer en 'n voetbank van hom vir Christus te maak. Dankie Abba Vader, dankie Here Jesus, dankie o Gees, in Christus Jesus se naam, amen en amen.